goeie karakter word nie gevorm in 'n week of 'n maand nie. Dit word ontwikkel, bietjie vir bietjie, dag vir dag. Dit is iets wat net Affies vir jou kan gee. Vijf jaar op Affies saam te vat is 'n onmoontlike taak. Soveel herinneringe en stories vind plaas, van die standaard 6 dae tot nou. Een van die grootste lesse wat Affies my geleer het, is dat dinge nie altyd maklik gaan wees nie, maar dat mens enigiets kan doen met die regte mense om jou. Dat ons competitie bij die school zo baie sterk is. Maar ik het jou van start 6 af tot matriek een beter atleet. Je moet dit in die beste in die land ook deelneem. Atletiek, hoe daar soos vandag, is gelaai met trots, met passie, met gees. En ons wat hulle beste sal gee vir hulle huis en vir hulle school. Affies het 'n ryk en warm kultuurlewe. By hierdie skool neem die seenskultuur na hoër hoogtes. Die skool het ook die grootste musiekdepartement in die land en beskik oor verskeie orkeste. So word dan ook erkenning verleen aan die besondere potensiaal van die Affies seuns. Die leefwijse wat Affies trots,
tradities, waardes en christenskap by mens kweek, sal die rest van my lewe my lei. Matrix, ons daal van Affie wees het tot die einde gekom en ons daal as oud Affies het aangebreek. Maar ek weet dat Affie bloed vir ewig deur ons hart sal klop. Affies verbind mens. Die rooi, geel en groen wat in jou are vloei, maak ons deel van mekaar. Daarom, Affies, is ons bloed, dikker as water. Laat al lig wees. Niks kan ons skei van die liefde van God. Laat daar lig wees.